Goeiedag en welkom by nog 'n les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die groot stryd. Ons is hierdie week by les 8, lig uit die heiligdom. Ons geheteks is in Hebreërs 8 vers 1 tot 2. Die hoofsaak nou van wat ons gesê het is dit: Ons het so 'n hoëpriester wat gaan sit het aan die regterhand van die troon van die majesteit in die hemele 'n bedienaar van die heilige dinge en van die ware tabernakel wat die Here opgerig het en neem mens nie Kom ons bid saam Dankie Hemelse Vader vir nog 'n lesstudie wat ons in U naam kan doen Ek bid dat U hierdie les op ons harte sal skryf en met ons sal wees met die bestudering van hom. Ek bid dit in Jesus naam Amen Ons is by Donderdag die 23ste Mei. Jesus, ons advokaat in die oordeel. Kom ons lees Hebreërs 10 vers 9 tot 14. Dit lees: Het hy daarna gesê: "Kyk, ek kom om u wil te doen, o God." Hy neem die eerste weg om die tweede te stel. Deur hierdie wil is ons geheilig, deur die offer van die liggaam van Jesus Christus, net eenmaal En elke priester staan wel dag vir dag om die diens waar te neem en dikwels dieselfde slaagoffers te bring wat tog nooit die sondes kan wegneem nie. Maar hy het nadat hy een slaagoffer vir die sondes gebring het, vir altyd gaan sit het aan die regterhand van God en wag nou verder totdat tot sy vyande gemaak is 'n voetbank van sy voete. Want deur een offer het hy vir altyd volmaak die wat regloer word. Christus het as 'n volmaakte offer vir die sonde gesterf en sy priesterlike bediening in die hemelse heiligdom heilig ons. Hy tree nou as ons advokaat in die oordeel op volgens 1 Johannes 2:1. Christus wat eenmaal geoffer is om sondes weg te neem, sal weer verskyn aan die wat hom verwag volgens Hebreërs 9:28. Deur sy offer en middelaarskap is daar met sonde afgereken en hy kom weer vir hulle wat sy verskyning liefgehad het. Volgens 2 Timoteus 4:8. Hebreërs 6:19 tot 20 lees soos volg. En ons het dit as 'n anker van die siel wat veilig en vas is en ingaan tot binnekant die voorhangsel waar Jesus as voorloper vir ons ingegaan het hy wat volgens die orde van Melchisedek 'n hoofpriester geword het vir ewig Allengey White benadruk dat Christus se bemiddeling in die hemelse heiligdom net so belangrik is as sy kruisdood sy dood het die verlossingswerk begin wat hy na sy opstanding en hemelvaart voltooi het ons moet in geloof agter die voorhang sal ingaan waar ons 'n duideliker insig in die verlossing sal kry. Die verlossing van die mens is teen 'n groot prys verkry en Jesus het die weg na die Vader se troon geopen. Deur sy intreding word die begeertes van die gelowiges aan God voorgestel. Die verlossingsplan is volmaak en red die planeet van Satan se greep. Jesus se lewe het God se liefde aan die wêreld geopenbaar. In sy dood het die afskuwelikheid van sonde en verlossing vir die mensdom voorsien. Sy middelaarskap in die hemelse heiligdom bied verzoening aan elkeen wat dit in geloof aanvaar. 'n Vraag ter nagedagte: Wat is die verband tussen Christus se dood op die kruis en die middelaarskap in die hemelse heiligdom? En waarom is die oordeel so nodig vir die plan van verlossing? Kom ons bid saam. Dankie, Hemelse Vader, dat U met ons is met hierdie lesstudie. Liewe Here, ons is soveel keer wat ons vergeet het wat U vir ons doen. Dat ons vergeet dat U ons middelaar is. Ek bid Here dat ons ons ook aan toeras op U, dat ons nie sal afdwaal van U pad nie en dat U wil geskied in ons lewens. Help ons om 'n lig te wees vir ander en om U middelaarskap en U intrede met ander te deel. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Tot volgende keer. God se ryk seën.